Yes, meneer. Als ik naar bij de huis van kom, ga ik met werk. Pak slaan of een of ander fokken iets. Als African refugee met de meeste is Martijn werk doen, nee. Dit gesê, jy is die eerste persoon waarmee ek nog ordentlike in diepte gesprek gehad het oor die carbon reduction strategy in ons food supply chain. Dier weet is ons weet nie wat is locally beskikbaar nie en ons moet dit match met wat die mense weet en dit typies probeer by mekaar bring. So, Popo Ferreira het vandag vir die eerste keer gaan staan een stap en dink daaroor, besef dat COVID is eintlik 'n lieflike oplossing vir hierdie probleem, want mense wil nie meer winkel toe gaan nie, weens redes. Mense wil ook nog steeds eet. Ons het ook 'n probleem dat die mense wat kos produseer, tenminste op 'n plaaslike vlak, nie meer hulle markte het nie. Wat 'n bietjie van 'n fokop is. Amongst so many fokops. Kom ons dink oor byvoorbeeld voor, as jy al my chefvriende het begin resepvideo's post online, want hulle kliënte weet nie hoe om te fokken kook nie. So, sit hierdie by mekaar. Grocery stores is natuurlijk ons nou, geloof my, ons het ons een paar van hulle in Botswana, dit is een poespas, met niemand wat weet wat aangaan nie, nou die goeders, maar hulle entire supply chain is wel beskikbaar. So, as jy nou dit moontlik maak vir local growers, om hulle goeders dier die main supply chain te verkoop, kan jy actually local besighede save, jy kan die need vir mense om in te kom winkel toe, baie minder maak, iets byvoorbeeld soos Takealot kan deliver, of jy kan net jou pakkie kak vandag by jou hoes gaan optel, en of spaar. So, al die goeders, die drivers wat ons nodig had vir mense om hulle carbon footprint te probeer minder maak, is nou ewe skielik baie makkelijk om te sê van, moet nie by hulle kry nie. Hier is jou goeders in jou pakkie, kom tel het op of betaal ekstra en laat het aflever. Wat die mens additioneel tot dit kan doen is, jy maak al die containers herbruikbaar, soos die kratte waarin die kak afgelever word. Jy betaal die deposito's, sien jy een enkele fokin plastic borrel met die R50 deposit en ergens rond lê in die kap. Ek het 'n carrier waar ek my 12 in gaan haal en 12 uur afdrop. So, jy charge mense vir die carrier met hulle naam en hulle sticker op en elke lewe bakkie wat in dit is, en jy kry die deposit terug, as jy die goeders terugbring. Ewe skielik, reduce ons plastic waste, ons maak dit baie makkeliker vir local mense om hulle goeders by mekaar te bring, ons kry ons local chefs, om resepte te maak vir die goeders, waarop jy dan kan sê, maar ek wil dalk dit of dit die eerste en tweede rangordes, in elk geval, dit gee ons chefs, en ons local food industry mense, een manier om weer geld te maak, want hulle kry een presentasie van die recepte vandag in, dan is dit nie meer al hierdie wonderlijke overpackaged boxmeals wat gedeliver word nie, en ons remove plastic waste, plus ons optimize supply chain. Dit alles reducing ons carbon footprint, hou mense veilig, en maak die planeet groener, support ons local besighede, en maak die lewe gemakkeliker vir allemaal. Jy kan die goeders supply chain terugbring om my goeders te recycle, iemand moet die skorrelgoed was, alle goeders, jy kan dit alles afbreek in kleiner local projects wat jy mense kan inruip, wat nie noodwendig die oorgrote supply chain enigszins hoef erger te onder las te plaas nie, te strein, wat ook al. My Afrikaans begin oppak. So, en dan bring jy kan dit as jy deel, jy kan dit bloot as additionele stand-alone maak. Ek denk mys kan hierdie ding nog een notch opkeek, en ek meen, in Europa is daar so, hulle het vir die nieuwe European semester, het hulle farm to fork strategy, wat hulle wil probeer implementeer, hierdie is dit, in concrete termen. So as ons dalk met iets ordentlik kan opkom, kan ek raak in Kroasie probeer smaus, ek het fok wel anders om te doen, behalwe natuurlijk rondop in kak, ek denk. In geval, hoop het gaan goed onder, dat ek gaan pik slaan, mis jylle fokkers, al sien ek jylle so min, groot al nie, en ja, laat weet, praat gauw weer, cheers daar.